Watter een van die volgende verteenwoordig die produkte wat vorm tydens die hidrolise van ammonium? Die korrekte antwoord is B. Ammoniak en hydronium-ione. Tydens hidrolise tree die ammonium-ion op as 'n suur. So die ammonium gaan 'n protonskenker wees en as ons een waterstof daar verwyder, dan kry ons ammoniak wat met ander woorde die gekonjugeerde basis is. Nou net so gaan water optree as 'n basis, 'n protonontvanger. As ons 'n waterstof daarby sit, dan kry ons die hydronium-ion as die gekonjugeerde suur. Nou, dit is juis hierdie hydronium-ione wat daartoe lei dat die oplossing effens suur is. So tydens die hidrolise van ammonium vorm daar ammoniak en hydronium-ione as produk.